Gooi hom bietjie en kyk wat hulle sê. Wil jy eintlik moet skoon. 6, 7, daai is jong, jy moet pas op met daai gebaar. Nee, dis groot. Is dit, ek weet nie, dit is 8, 5, 9. Jy moet maar weer tel, hulle sit nou staan hier agterop. 1 en 2? Ja, hulle weet nie, joh. 2 nee. Raak hulle weet. 6, 8, 11. Is dit finaal? Ja, jy was op. Oh. Okay, staan so lank by mekaar. Daar in groep 3 en 4, hande op. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7, 8, 9, 10. Okay, dit lyk goed. Gaan staan julle ook by mekaar. Hierso, hierso, hierso. Dan jy reg. Dan Kom hier nou. Emil, jy gaan vir my sê waar. Nee. 5 en 6. Hande op. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, Ek 8. sien kos van 7. 8. Ja, dit lyk alright. Staan by mekaar. Stuur hier na toe. En ons kry nog een by, sy is weg. Hierso, twee van julle. Ag, my vrou jou. Wil jy kyk? Probeer. Nou kan ons Een is uit. Ek dink jy kan dit daai span beskryf. Aanname is Kyk ons so klein bietjie weg, maar nie. O. Kan jy nog Julle daai nou gesien? Ja. Great. Ek Dink so lank rond. het hom net gesien nie. Ja, daar's 'n fout. My besige. Okay, goed julle, baie welkom. So, welkom by Gevaarspel. 2.0, so dis die opgegradeerde weergawe. So julle sal sien, daar is 4 spanne. Hierdie jaar gaan dit so 'n bietjie anders werk. Hy wil saam voor. Maar wil hy nie voorsit. Maar hy van agter. Sy die wenspan. Dan sit hulle daar. Sy ma, ek weet nie, vrou gaan hier kom sit met jou. Ja, so, kom. Hy gaan nou. Okay, goed julle, vir die wat nou laas jaar nie hier was nie, en vir die van julle wat nou nog nooit gespeel het nie, hierdie is Gevaarspel. So dis 'n Bybelvasvraag met 'n twist. Ons het 4 groepe, 'n paar afdelings en dan 'n paar vrae. So hoe dit werk is 'n groep, ek wil sê ons hierdie is groep 1, groep 2, groep 3, groep 4. Julle gaan 'n beurt kry om 'n kategorie te kies. Die kategorieë is woorde wat begin met die letter O, plekaanduiders, kragtige vrae, ware feite, antieke figure en afdeling H. Right, so dis die kategorieë. Jou span kies 'n kategorie en dan kies jy 100 punt vraag, 200, 300, 400 of 500. Okay, so 100 maklik, 500 baie moeilik. Okay, so dan jy kry die vraag, jy kies 'n kategorie en 'n vraag. Ek vra dit, maar hierdie jaar gaan almal antwoord. So, kom ons het almal papier of iets. Nee, dis fyn, julle hoef nie te hê nie. Ek gaan die antwoord kom hoor. Maar so die idee is span 1 kies 'n kategorie en 'n punte en almal moet beantwoord. En as jy dit reg kry, kry jy die punte. Elke span kry die punte. As jy dit verkeerd het, verloor jy die punte. Alright, so as julle sê byvoorbeeld woorde wat begin met die letter O en julle sê 100 en die vraag is wat is die eerste persoon se naam? Okay, dit begin met 'n A, maar julle antwoord Adam, dan kry almal 100. En hy wat verkeerd antwoord, verloor 100. Julle verstaan dit, né? Alright. En So ons kan in die minus ingaan. Jy kan in die minus ingaan as jy Kan jy nie antwoord nie? As jy nie antwoord nie, dan kry jy nie punte nie. So jy hoef nie te antwoord nie, en dan kry jy niks. Alright. So jy kan dit of veilig speel en nie antwoord nie. Dan moet ons seker voor dit besluit. Ons kan Ja. nie eers die vraag sien dan besluit. Dan moet jy voor tyd sê wie gaan antwoord. Nee, jy moet die vraag Nee, ek sal dit so maak. Julle kan die vraag sien en dan kan julle besluit, nee, ons gaan nie 'n kans vat nie. Ons weet glad nie. So dan onthou, so as jy niks weet nie en die antwoord niks, jy gaan nie niks punte kry nie. Nee? So jy kan slim speel, kan strategies wees. Ons gaan nie hier op 'n kans vat nie. Ons sal op daai ene hooplik die volgende een maklik. Span gaan wen. So, dis ook maar 'n bietjie strategie. Alright, is julle reg? So die hele ding van vra die, jy moet die antwoord vraag in die vorm van 'n vraag is nie meer van toepassing nie. Gee net die antwoord ten minste. Wat is afdeling H? Afdeling H, so dis afdeling H. Maar ons is span G dan. Ja, nee, dis afdeling H, dis eenvoudig. Dis come on. Ek het besigheid gehad. Dis nie afdeling G nie, dis afdeling H. Alright. Yes. Emil, moet ons soos in volgorde gaan? Ja, nee, kom ons sê die eerste ronde is 'n opwarm, maar jy kan enige een kies na dit. Okay. So die eerste een is net 'n lekker opwarm ronde. Ons sal dit wat geld, maar dis 'n lekker opwarm ronde. So jy kan, ons sê ons almal kies nou vir die eerste ronde net 100. Alright. Net vir een ronde en dan daarna is dit oop vir enige tipe vraag. Alright. Is julle reg? So kom ons begin met span 1. Kies 'n kategorie en Ja, ons almal brand om te weet. Afdeling H. Okay. Afdeling H. Okay, so onthou almal moet dink. Wie was aangestel om Judas Iskariot as disipel te vervang? Dis vir my nou maklik te wees. Wat? Dit is dit nie? Wie was aangestel om... Nee, so julle moet onder mekaar praat en as julle die antwoord het, dan hou dit eers by julleself. Ek gaan by almal opkom en dan antwoord. Nee, en Bybels is uit, so daar's geen Bybel. Eers dat dominee sê wat sê mag die Bybel lees. Ja. Jy behoort die Bybel te ken, so hy sal nie met jou kop wees. Ja, en selfone is ook uit. En hier is oefenronde. Ja, dit is net 'n oefenronde. Maar dit is afdeling H, julle kan kies. Maar ons oefenronde, nou is Ja. So bly ons in die afdeling K gekies het, want dit sou geword. Okay, ons gaan nou. Ons gaan nou. Moenie hard tel nie, nee. Nee, jy kan die antwoord ook noem, fluister as jy sou wou. So julle hoef nie te skryf nie, maar as julle wil skryf is dit reg. So julle kan dit fluister ook of julle kan dit skryf as julle bang is ander mense hoor julle antwoord. Okay, so 5 4 3 2 1. Alright, is julle reg? Maar dis waarskynlik 'n variasie van daai. No. Spelling. Wat ek sien dit. En ek het net nou dat Is gebore? Ja, dis dan Kom laat. Wat smile is 'n groot deel? Ons ook. Ek wil nie hê dit moet 'n oefenronde wees nie. Ek wil net nou begin. Nee, dis 'n oefenronde, maar dit is nie 'n oefenronde. Nee, maar dis dieselfde lekker. Dit is 100%. Ek het soos gaan vind dit Die beter blyk in my kop. Maar nie die een sê wat daar in die geval. Is julle reg? Ja. Stop. Ja, hierdie tel vir punte. Oh, wonderlik. Moet ek nie skryf? Hoe skryf jy dit daar? Hy gaan dit nou vir ons sê. Hy gaan nou. My seun lees. O, spacebar. Okay, so die regte antwoord is Matthias. Okay, maar ek gaan die variant van Matthias vat. Okay, so span 1 en span 4. Het die ander geraai? Ja, hulle is geraai, maar net nie. So minus vir hulle. Ja. Ja, hulle die ander kry minus. Ja, Nog net seker maak die ander mense ook. Okay, maar hierdie was 'n oefenloopie so. Okay, so ons gaan daar nie help nie. Wow, droom nie. Nee, ons het die punte om die oefenloopie in te oefen, het ons die punte gegee, maar dis nie, die punte gaan nie tel aan die einde nie. So dis 'n oefenloopie. Alright. Maar op afdeling H kry mens nie dubbelpunte nie. Nee, afdeling H is maklik. Ek het uitvind hoe hierdie program werk. Daar's hy. Okay, so ons is nou reg, né? So nou kan julle enige punte kies. So, julle is okay. Julle ken jou reëls. Ja. Gemaklik. Ja. Alright. Kom ons begin weer met span 1. Nou begin die game. So hier begin die game. Afdeling H se eerste vraag. Okay, ons het, ja, great. Ons het hom. Okay, jy kan sê. Die laaste 5 moet. Ja. Ja, doen dit. Wat? Almal moet dit antwoord. Ja, so maak eintlik saam. Maar dis waar. Ja, okay. I too like to live dangerously. Okay. Afdeling H 500. Afdeling H 500, nee. Ek sê 200. Okay, in watter boek van die Bybel lees ons van Haman, die seun van Hamedata? Dis die 500 punte vraag. Moses 3 vers 4. Ja, maar sê Ja, die vraag ander een is. Daar's ander wat ek ook gekry het, maar hierdie is dan berge maak jy maar nie. Watter een was hierdie? Goeie vraag, ek kan nie maar antwoord dan is dat verkeerd. So as jy nie as jy hoef nie te beantwoord nie, dan moet jy net sê ons gaan nie 'n kans vat nie, nê. Ons gaan 'n kans vat, nee. Maar is ons quiz Jy 'n kans vat. Maar ons het nie ander As ons verkeerd is, is die ander ook saam. Ja, Nee, maar hulle kan kies om te antwoord. Nee, hoe gaan dit? Nou byt. Nou byt. Gaan jy 'n kans vat? Sy moet weer antwoord. Gaan jy 'n kans vat? Ons gaan 500. Sien? Ek dink dit gaan erger wees as ons reg was. En as dit nie Gaan julle kans vat? Daar's twee spanne wat geantwoord het. Reg of verkeerd? Wat gaan julle gee? Gaan julle kans vat? Laat kyk. Nee, sal ons sê, nee, sal ons kyk. Weet nie julle ek dink. Okay, ja, nou kom van julle kant. Wag, ek sê dit reg, ek gaan nou terugkom. Ek gaan nou terugkom na die antwoord toe. Ek gee geen leidraad nie. Dis by nou. Ek kan wel nie onthou wat hulle enigstens sy pa genoem het. Ek onthou. Kom ons hoor. Hy het geluister na ons. Dit was 'n trick question. Ja, almal het hom baie mooi julle. Paula sê jy antwoord. Ek gekry. Goed, baie baie mooi. Ester 3 vers 1. Alright, span 2. Wat punte insit? Ja. Nee, Tannie Hester teken op die program werk nie lekker om dit daar op te teken nie. Tannie Hester sal dit vir ons Maar ons wil nie kompetisie hê. Ja, Tannie, julle kan vir Tannie Hester vra. Alright. Sy hou boek. Goed. Dan Die kategorie julle. Ons is goed. Wat het julle? Nee, 500. Pragtige vraag 300. 500. 500. Al die 500 vrae. Ja, ons het nou Hulle is bang dat hulle klaar. Goed, kragtige vraag vir 500. Hoe lank was Dawid koning? Ek skreef hierdie antwoord uit. voordat hy nie meer koning was. Jy kan nou skree. Presies die hoeveelheid jare. Ja. Daar het ek wel die antwoord hier. Is dit gaan ek uit 'n salsboom nie? Nee, die Bybel gee Gaan 'n dit vir jou direkte verskil maak? Nee, wat? Nee. Nee. Nee, jy As jy daar bid, Hulle het 'n kans vat. is julle seker julle wil nie? Going once. Neil net vir Okay, so niemand vat 'n kans nie, né? Span 2, julle los. Kies het. 'n plus of minus 5 gegee het. Dan het ons 2 saam met my het 40 jaar regeer. Nee. So baie mooi span. Julle kon maar. Alright. Great. Kyk een keer, weet hoe in jou naam is. Dis baie naby. Sorry maar. Dis hoe ons maar weet. Maar ja, die Bybel sê nie 41 nie, die Bybel sê 40. So, goed, span 3. Kies 'n kategorie. Ware feite. Ware feite hoeveel? 500. Wie was die priester van Bethel tydens die lewe van Amos? Nee, ag nee, ek moet dit kan ek sê. Goed, gaan iemand 'n kans vat? Okay, ek vra nog op. Nee. Ek gaan die hele tyd, lyk vir my. Goed. Ek het ook daarvan gehoor. Alright. Ek gaan dit nou. Goed, span 4. Kies dalk 'n maklike een asseblief, dat ons kan vra antwoord. Goed, wat is julle kategorie in punte? Die eerste 500. Okay, woorde wat begin met die letter O. Genade. Goed, waarmee vergelyk? Wel, dit is 500 punte. Ek weet nie wat julle verwag nie. Waarmee vergelyk Dawid homself in Psalm 52? Hoe oud was hy? Oud, ek weet nie. Goeie vraag vir 'n ander keer. Ja. Maar met wat gaan nou stap? So julle sê die Psalm voor. Wat sal maar dit? Okay, so kies net bietjie makliker goeders daar. Kom ons begin by 200. Alright. Gaan iemand 'n kans vat? Nee. Goed. 'n Groot bly so. Sien so dit vat 'n woord o, maar dit is 'n groot olyfboom. So dit is nie tegnies aan die begin nie. Dit sou ek sou dit gevat het. Ek sou dit gevat het. Ja, okay. Die hele term. Hy begin nie met olyfboom nie, hy Glo. Ek wil nie vir julle jok nie. Goed. Die les is glo in julleself, vertrou in julleself. Okay, span 1. Span 1. Ja. Ja. Plekaanduiders 100. Dis hy. Dis beter. Van die een uiterste na die ander uiterste. Goed. So waartoe die Here die profeet Jona gestuur? Sien. Ja, ons moet dit gesê het, maar ek bedoel daar dalk iemand wat dit nie ken. Dis 100. Kan ons op 100 punte as eerste antwoord doen? Soos wie ook die eerste antwoord. Okay, so volgende. Ja. Kom ons hier iemand wat op 100 punte eerste uitskree. Okay. Ek het 'n kry. Iemand op 100 punte op eerste uitskree. Kry punte. Maar dis net as jy die 100 punte vat. As jy hom verkeerd skree. Ja. Ek goed vir jou enige geleentheid. Ek het jy self geskree. Plek om dit te spyt. Okay, in watter Romeinse provinsie was die gemeente van Tessalonika? Staan klaar, né? Ja. Okay, maar ek gaan dit nie direk gee nie. So 'n sekere Griekse generaal staan bekend dat hy ook van die provinsie afkom. 'n Sekere Griekse koning. Het julle antwoord? Okay, ja, 'n sekere Griekse koning staan bekend dat hy ook van die ja. Okay, daar word dit gegee. Alexander die Grote. Hy staan bekend Alexander die Grote of Alexander van iets. Okay. Maar julle moet nou saggies bly, want nou bly. Die Ja, Alexander die Grote kom van die Griekse provinsie Macedonië. Later neem die Romeine dit oor en hulle hou die provinsie naam van Macedonië. Goed. Daai span 2, 3 en 4. So, hulle het nie kans gehad hulle kry. Goed. Well done, mooi julle. Alright, span wie was dit nou? Span 2, span 3. Span 3. Ja, hierdie gaan ons werk is tyd maak. Ek proef. Julle reg? Ja. Antieke figure 500. Okay, antieke figure 500. Living dangerously. Noem die 4 profetesse in die Bybel. Of 4. Ek weet nie of daar 5 is nie, ek weet van 4. So as julle iemand noem wat ek nie weet nie, wil ek weet hoe ek dit is, maar ek weet van 4 profetesse. So ja. Kom ons sê as julle 1 reg het, kry julle 100, 2 200, 3 300. Maar vir die res wat julle hier, ja. Het ons een. Reg. Ek maak so 'n bietjie die reëls op, maar Dis reg. dis deel van die tyd. Sy was 'n profetes, hè. Nie vir my sê ons moet wees geek nie. Kom sê net vir ons op hierdie een. Net wil pop aan nie. O. Net aan of onder. Al een waaraan ek kan dink. O, dit al. Okay, ons is reg met een. Okay, is reg. Het julle net een? Ja. Alright, wat ek sien. Is dit? Ja, ons gaan nou kom. Dominee, moenie dit, Dominee laat my stres as jy dit nie waarvan nie. Ek verstaan wat hulle verstaan. Nee, sy praat nie vir ons. Wat is die ander? Maar ja, dis nie Dit is nie goed vir enige van hierdie babas. Ja, nog iets seker? Ja. Het julle nog? Ja, ek gaan nie om. Het julle antwoord? Ek weet, wie twee? Nou, Ek is in my skik. Ons het 3. Nee, reg. Ons het 6. Is dit soos die 7 sakramente maar? Ons het Al wat ek sê is ons moet dit nou memoriseer, oor 2 jaar vra ek dit weer. Ja, my vrou moet dit memoriseer. Dominee sal Dominee hierdie vraag oor 2 jaar weer herhaal. Ek sal. Wonderlik. Ek herhaal baie van die goed want laat dit julle bietjie Wys jou Thomas. in burger. Dis al twee wat ek nie reg beantwoord het geskryf. Goed, so volgens wat ek weet, Miriam het profetiese verklaringe wat waar geword het. Deborah word uitgedruk as 'n profetes, sy was 'n rigter. Daar staan ook 'n profetes. Hulda, ons lees in 2 Kronieke 34, Hosea die jong koning gaan na haar toe as en daar staan 'n profetes en ook Nojadia in Nehemia 6 vers 14. Ja, maar ek weet wat van Anna. Ja, ek weet, ek lees net van 'n profetes. Ek het maar gesê het as Dominee Attie van iemand weet wat ek, ja. Ja. Maar ek weet nie of dit net 'n gedig was nie, maar ja, Dominee Attie sê dit ons gee ons op. Anna, waarvan ek weet. Anna en Simeon, Anna 'n profetes van 85. Okay, dis reg, ons gee hom. Daar's hy. Hy het gesê ek weet van die 4, so dan het ons dan vir Anna. So hier's 100, daar's 100, 100, 200 en 208. Lukas 2. Lukas 2. Groep 1 het 100. Groep 2 het 200. Ah, jy het ook gesê Anna, hè. So dis groep 3 100 en dan groep 4 200. Dit was julle, né? So span 4. Kragtige vraag 300. Kragtige vraag 300. Okay, ek het meer as 1520.139.000. Nee, wag. Nou listen carefully. Dit is moeiliker as wat dit lyk, hoor. Ek sê dit vir Zuma. 125.139 woorde in die Bybel geskryf. Ja, hy het dit een woord kort. Maar hy het 125.139 woorde in die Bybel geskryf. Wie is hy? Goed. Ons gaan begin opbeweeg. Wie het 'n antwoord se lank? Wel, daar was niemand. Luister jy af, Alice? Ek kyk vir Karl. Fair enough. Okay. Het julle 'n antwoord? Wie het beter vinniger geskryf? Nee, is reg. Gee dit 'n paar sekondes. Die rede hoekom ek dink. Petrus. Mark. Ek gaan met die een. Ek kyk die antwoord. Okay, is julle reg? Ja, wat ons kan nou maar gaan dominee, maar ons voel nie gerus hieroor nie. Ons voel Hy het niks eens ons gesê voel nie. die 55. Dis ons enigste. Ons enigste een Nee, almal het geraai. En almal het geraai. Ja, so, Moses het die hele Pentateug, daar sekere dele wat hy nou nie sou kon skryf nie soos sy eie dood, maar die res word aangeteken as Moses se woorde. Goed. Interessant, hy het Paulus getrek. Dit weet ek nie. Dit weet ek nie. Hy het ook baie geskryf, maar sy briewe was heel wat korter en baie van sy ander briewe is so 'n bietjie weg. Maar so dit wat ons in die Bybel het, kom nie naby aan dit nog steeds nie. Okay, so goeie loop. Die mail 37 tot 38. O, okay. Dis niks teenoor daai nie. Almal Julle wil 300, ja. met ons is min. Ja, so dit is min. So in vergelyking met Moses, ek bedoel dis groot, dis 5 groot boeke. Alright. And by the way, die Pentateug het ook van die langste boeke. Daar is boeke wat langer is, maar so dis groot boeke. Alright, span 1 weer, né? Het almal reg. Wat gaan ons kies? Wat gaan julle kies? Wat wil ons die Kom ons vinnig doen 'n bietjie uitskryf? Wil antieke ons die vinnig figure. uitskryf? Kom ons gaan 'n bietjie antieke figure. Ek mag hom maar uitskryf. Ja. O, Okay, antieke figure 100. Okay, so julle hoe hierdie ene werk, né? Antieke figure 100. So ek wil eintlik net doen die antieke dalk help en tannie Hes ook. Doen miskien hand opsteek en dan so eerste hand opsteek. Okay, eers wat hand opsteek, né? Die hele werk, die eerste een wat antwoord is reg. So kom ons sê so ek gaan die vraag opsit. Ek gaan hom nie lees nie. Julle lees hom, die eerste een wat sy hand wil opsteek, gaan ek identifiseer. Alright. Okay, Dominee Antie moet maar help kyk. Tannie Hes, tannie kan ook maar help kyk. Ja, dis net 100. Nee, ek gaan hoor wie kyk wie's eerste en hy gaan antwoord net, hulle kry die punte. Okay, Jan was eerste. Ja. Okay, is julle reg? Ja. Ready, steady. Nee, nie krik nie. Ja. Okay, wat eers omdat was lank, het julle die vraag gelees? Ja. Okay. Ek lees vryf vinnig. Alright. Nee, is reg, hulle het Ek het dit net nou my kinders gelees. Leon Tafel, né? Goed, so 100 punte vir span 1. En ons gesprek. Alright. Span 2. Oor hoekom hy twee vrouens het. En 2, die twee staan. Ja, nee, was nie van 200, wat 'n kategorie? My ook. Ja. Woorde wat begin letter O. Ja, asseblief. Neem mekaar mee nou maar. Noem die 7 gemeentes in die boek Openbaring. Jy mag nie dat doen. Ek voel sy moet ons Maar ons 6 het hulle, dis Nee, maar wag, ons gaan hom kry. Okay. Hy is so. Ja, daar's een of twee wat my ook partykeer vang maar. Watter twee is dit? Ja, daai moeilike twee. Daai moeilike twee. Moeilike een. Ek het net een. Tandvassing. Kan ons punte daar? Ag, kan ons net weet waarmee begin hulle. Hoeveel het julle? 9. Bingo. Ons gaan nie hulp kry. Wat sou ons hierdie gedoen het? Ja, want jy Wel was gedaan. die Genade, as julle halfte reg het, kry julle honde. Net as julle halfte reg het, kry julle honde. Wat is half? O, nou begin hierdie ons aangepast word. Nou eers. Nou Wat sê eers. meer as 4? Ja. Nou eers. Of Het 3,5. ek gevra het, né? Die daarom soos die Maar dit is Maar wanneer het julle in 'n vorm daar. Bybelkennis hierdie jaar en Huis besoek, skoonwoon en huis besoek en dan skryf. Maar ons het dit eers Goed, is geleer. julle reg? Skryf nie, dit was Ek nog so 'n paar sekondes gee of is julle Nee, reg? ons is good. Vergeet maar ons. Ouderling is Dis dalk 'n dalk. En toe hulle in Genesis toe ons die se name leer, toe besef ons ons hierdie gemeentes vergeet. Ons het op 'n stadium ook geleer wat was ouderling se Hulle waarskuwing. Maar dan moet ons die volgorde reg hê, anders kan ek nie verstaan. Dis nie nou. Wel hulle Ons is reg. Dun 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 dun. Kan julle iemand Ja, ons het hulle Okay, julle is so twee span het al twee reg, 1 en 4 en dan die ander twee kry 100 100. Dis Efesië, Philadelphia, Smyrna, Laodicea, Pergamus, Thyatira en Sardes. 200. Dis Dit is nog eens maklik. Ja. Nee. Alright. Ons So, het 200 vir span 1, span 3, 2 en 3 het 100, 100. En dan span 4 het 200. Goed, is julle reg? Wat is die puntetelling nou? Waar trek ons skoon? Ja, wat? Wil julle die punte weet? Ja, wie is eerste, tweede, derde? Skoon ma. Ja. Ooh. By ma se kleinseun is net vernoot. Goed, julle terwyl tannie Hes optel, kom ons gaan so lank bietjie nog aan. Wie het nou gegaan? Ons span een. Nee, dit was ons iemand het Dit ons het baie so is nou gaan. Okay, span 3. Okay, Theo. Wag. Okay, so ver. Span 1 1300, span 2 1700, span 3 1600, span 4 1800. Maar waar begin die spanne? Nee, dis vir Julle. julle 500. Verloor. Ja. Julle het 500 nie kans gevat nie. Hulle het 500 kans gevat te kry hulle dit reg. Dit is maar Macedonië. Ja, want hulle het daai 500 reg gehad. Alright, so gaan ons speel tot half, nee, so daar's nog 10 minute of 9 minute. Okay, so span 3, kies 'n kategorie. Afdeling H 400. Die was daai aard. Wie was die kinders van Korag en waar lees ons van hulle? Ek bedoel, ja, dis nie heeltemal 500 nie, maar dit naby, maar ek bedoel, dis ook nie heeltemal daar. So wie was die kinders van Korag? Waar lees ons van hulle? Iemand weet wat ons Die kinders van Korag. As ons een van die deel, as ons een van die twee vrae reg het, kry ons Oh, dan behoort julle alles altyd reg te kry. Maar ek bedoel, so, maar ja, ek sal kyk as julle net een reg het, dan is dit reg. Maar dan behoort julle die ander ook reg te hê, maar dit ja, julle moet net sê wie was hulle. Dis eintlik die vraag. Alright, het julle hom? Ja, ons is vertroue. Wow. Ja, ek is bly Jan gekom weer. Jan is Philip. Oké, nee, reg. Dis deel van die strategie. Dis net vir julle. Okay. Is dit wat jy nou bekend Nee, ons is weer ja, maar dit is Korag. Hier moet ek. Het julle antwoord nou? 1 By jou klaar geposisioneer. Was een van 3 Nee, no. Ek voel skam of super. Gaan julle skip of gaan julle Ons jou reg bevestig. Julle kan ook een keer 'n friend phone, doen nie aan nie. Span is reg. net as hulle familie is. Hoor julle Franco, julle kan ook vir Domi Attie roep as julle een keer. Almal kan ook een keer roep. Wat kan ek nog weer keer in phone? Oh, nee. Maar roep my net op maklike vrae soos hierdie. Hoor julle vir Domi Attie roep. Ja, kom ons maar. Dan moet jy altyd ons kort die Mag jy presies dieselfde leidraad. Maar hoe goed is die leidraad? Wat het jy kry? Wys hulle ja, wys hulle nou. Ja, nou is ons hier. Want almal kry net Dowie Attie een keer, né? So maak seker hulle hom nou gebruik. Ons het nie dit geweet voordat Ja, maar julle het hom al twee keer gehad. Wat is ons? Die profetes. Die profetes wat hom weer reg help. Ja, hy kan die memo help reg. Ha? Dis reg. Alright. Het julle geantwoord? Okay, Roos, skiet dit maar uit. Almal het al geantwoord. Almal het al geantwoord. Hulle gaan julle stemme verander nie. Okay, dis reg. Almal het hom. Koorsangers in die Psalms. Of sangers in die Psalms. Goed. Dit help nie as ons net saam. Alright, span 4. Span 4. So almal kry 400. Almal kry 400. Okay, goed, span 4. Plek aanduiders vir 400. Na watter stad is Petrus en Johannes gestuur nadat Filippus die evangelie daar verkondig het? Ja, oom Attie. Van 1 en 2 is 'n foute vriendespan. Goed, na watter stad is Petrus en Johannes gestuur nadat Filippus die evangelie daar verkondig het? Nog geen vraag nie. Julle binne 'n minuut antwoord op nog een ronde, een vraag. Hierdie tel nie. Hierdie tel nie. Ag, nog 'n moeilike een. So. Nee, dit kan nie. Oh my goodness, ons het so ver verloor mense, ons kort hier. Gaan julle kom vat? Dink julle Ja, ons kan nie. Ons is Okay. Gaan julle kom vat? Ons het verloor in elk geval. Ons wat het Dalk ja. Dit sal nie buite kon nie help nie. Ah, partykeer Ek moet ek nou leidraad gee. Ek sal vir almal gee want die Attie kon hulle nie help nie. Okay. Nee. So ek het al ook so, ons het Handelinge is Bybelstudie, so die naam begin met 'n S en eindig met 'n A. In Afrikaans. Suid-Afrika. Ja, SA. Wow. Okay, nou net kom. Alright, begin met 'n S en eindig met 'n A. Smyrna. Daar's 'n ander nee. Samaria. Ja, dis nie ja. So daar's 'n ander teks wat praat van die evangelie te verkondig in die stad en in daai stad en dan in uithoeke van die aarde, né? So daar's in Judea en dan in die stad en dan in die uithoeke van die aarde. Alright. Weet julle almal, is dit 'n goeie goed genoeg leidraad? Dis te goed, ja. Stop met dit. In elk geval ons kan nou maar ons kaart insamel. Ja, maar hy het dit nou redelijk weg. Sy leidraad. Ja, reg, julle antwoord. Hulle het ons nou nog gestuur met ons antwoord. Julle reg? Ja. Ja, Samaria. Ja, dankie Jan. Goed, so, dis waar Filippus die evangelie verkondig het en toe word hy geroep na die suidelike deel en dan gaan Petrus en Johannes daarmee die evangelie voor te sit. Alright. Ja, Ons is so ver agter dit nog. almal 400. Gaan ons 300 punte weg. Okay, goed, so Nee, ons het weer 400. kom ons gee daar is nog so 'n minuut, 2 minute, so ons gee nog een vraag. Is almal reg daarmee? Nee, ja. Of julle stop? Een vraag. Okay, span 1. Twee vrae. Span 1. Twee vrae. Okay, sê twee vrae. Span 1. Wat 'n 400 ons kort punte bra. Ware feite. Ja, 400. Ware feite vir 400. Wie was volgens Philemon die medegevangene van Paulus? Volgens Philemon, nie volgens Handelinge nie. So daar sal jy 'n ander antwoord kry. Want dit was 'n ander gevangenskap. Hier is 'n ander gevangenskap. So hier is 'n ander tronkskap. Dis hoekom ek sê spesifiek Philemon. Alright. Kyk of julle dit het. Next question. Ek sal hom makliker maak as julle hom nie kry nie. Maar kom ons kyk eers of die ander hom nie kry nie. Okay, ja, okay. Ken julle hom? Het julle? Twee van die boeie afgeval het, is dit van Handelinge. Dus met ander woorde nie dink aan hom. Wie was hy? Julle antwoord? Ons het Petrus. Dis nou saam. Wie sal maar ja. Wie is ons Gaan julle kans vat? Filemon is soos ek dink nog. Wie is die ene wat ons nie moet raai nie? Ja, terwyl julle dink, kan ek 'n alternatief ook aanbied. Of 'n ander vraag. Ek kan dit nie makliker. Ja. Natuurlik. Ja, hy gaan makliker wees, want dan Nee, dan kroek jy nie. Jy het punte dit. so gaan julle bly. Nee, as hulle hom het, dan net hulle hom. Ja, as dit fyn. As daar een span is in die groep wat hom het, dan kan ons hy arts hê. Een gaan het hom verkeerd en ons gaan pad. Ja, dan Maar wat is sy naam? Is julle reg? Is almal reg? Ja. Is span 3 gaan julle kans vat? Nee. Nee. Epafras. Volgens Filemon is toe hy daar in die gevangenis was, dan skryf hy die brief sy medegevangener Epafras. Is dit minus 404? Ja. Minus 400 en span 2 en span 4. Minus 400. Lyk die telling. So nou is span 3, nou is span 3 voor. Mooi span 3, wie is julle? So ja, Lekker span 3. Met hoeveel? 100. Voor wie? Nee. Oh, ons is nog steeds agter. 200, Ons is hy baie lyk ver het. af. Hulle verloor ons af maar. Ja. Okay. So 2100, 2100 punte, 2400, 2200. Of ja, 2200. So, dit is julle. Okay, laaste ronde hè. Laaste ronde en ek kies. Oh no. Ja. Natuurlik mag jy. Woorde wat begin met die letter O, 400. Begin of die oor in het. Wie van die volgende persone se naam was nie verander nie? Sara, Abraham, Jakob, Dawid, Petrus. Wie van die volgende se name was nie verander nie? Okay, ons is happy. Maar wat is dit? Jy besef o, dis die antwoord. O, gat, ja. O, gat, ek weet nie. Ja. Wat het hierdie met 'n oor te doen? Ons het nou weer Maar moes dan die kategorie ware feite is feite is dan nie altyd waar nie. Ja. Valse feite. Alright, kom maar na ons en kyk, ons is redelik vertroud rig. Emil, kom maar ja. Ek sê ja. Ja man, want Jakob is per Bethel dit is. Ai. Dis nie nog iets anders. Ons is gelyk in laaste plek en dan wil jy nog. Kan ons net eers nie verloor nie en dan Ja, almal het hom reg. Barnes, Vir kom ons sê, want dis nou nog steeds dieselfde, nee, dis 'n bonuspunt. Wat was Sara se eerste naam? Ja, okay, moet dit nie uitskryf, jy moet dit neerskryf. Okay, wat was okay, skryf neer wat was Abraham se vorige naam? Wat was Jakob se volgende naam? En wat is Petrus se ander naam? So skryf net die ander name van die persone. Behalwe nou Sara, want dit was Sara hier. Julle reg. Nee, maar jy moet hom net anders. O, ja, moet ek hom uithaal? Ek het nie gesien wat die Nie die antwoord wat daar is. Daar is nogal vol vertroue. Nee, maar kan ons nie daaroor praat oor ons in Ons is nie reg. Ja. Maar dit is nie reg. Ja, ek weet. Die ander is Skryf sommer net wat staan. Ons het nog regtig in die jare. Dis hoe ek het onthou, maar ek is redelik oor verhoor. Weet julle wat ja, ek sê ek het heel kinders. Ja. Kan ons net spel check? Ja. Okay. Ja. Hoorie, en as hulle klaar is, het ek nog 'n bonusvraag op hierdie ene. Ja. Okay, ja, almal is reg. Almal kry nog 300 punte. Okay. Almal is wenners. Okay, en die bonusvraag is, wat is Petrus se ander naam? Cephas. Dit was uit. Hoe bedoel papa? Maar dis wat ons almal geraai het. Of het dit julle geraai het? Ja. Goed, wat was die ander naam? As dit Ja, nie Cephas uit 'n ander naam ook. So wat jy altyd vra, sy naam verander van iets na iets, en dan het hy 'n ander naam ook wat die Petrus na vertaal word. Okay, so ek het nou vir die wat dit geskryf het, dit reggemerk, maar eintlik is Domie Attie reg. Hy het 'n ander naam wat Christus verander na Petrus toe. So wat is daai naam? Hierdie span het hom geskryf in volle, maar Nee, maar dan kan hy ons Nee. met die bonus. Maar so ons kry 'n bonuspunt So ons vraag. kry die 500 punte. Ons net 'n dominee bietjie kry. Ja. Dis is daar. Goed, okay, so sy naam is Simon Petrus, maar Simon is 'n wat die Hebreëse vorm of die Arameese vorm van die Griekse naam. Alright, ja, ons het hom, ons het. Alright, en dan Cephas is die naam wat verander word na Petrus. Alright, Ja, ek dink so. is ons klaar? Né? Is julle klaar? Is julle reg? Span 1 het gewen. Nee, span 3. In ons harte. Wenner, wenner. Goed, Nog 'n punt. Doen weer ek rapid fire. nog een. Okay, ons sê nog een, want ek bedoel ons sê die laaste twee 400, né? Die laaste twee 400 dan is ons klaar. Okay. Okay, dan is dit klaar. Want die enige een wat dit reg kry en die ander wat dit nie reg kry kan wen. Dis baie naby aan mekaar. Emil, ek voel wel daar's 'n vendetta teen span 3 wat nou al 2 keer Ja. Ja. As julle verloor, dan sal ons dit vir julle gee nog steeds. Ons wil julle hande klap. Maar alright. Dit is soveel lekker om 3 keer te En wen. dan ja. All or nothing. Kyk, kragtige vraag. Wat sê die kortste vers in die Bybel? Ja, maar daar's as julle die ander skryf, is dit fyn, maar daar's een in die Grieks en die Hebreëus wat letterlik die kortste is. Jou nou. Twee woorde. Nee, maar hy het gesê 2 woorde. Ja, maar in die Grieks. Dan kan ek op jou pleister. Julle verloor. Ag, nee, span 3, kom nou, kom nou. Ek het al 'n debat hieroor gehad en toe het hulle gesê, of volgens die Hebreëus. Nee, want ons het die Afrikaans, as jy die Want die Afrikaanse ander letters mense, tel. ja, dan sê hulle mos nou goed, wat is dit? Hy dra net dinge vir. Die antwoord. Ja, moet nou help nie, ons is klaar agtergekom. Maar gaan nie die woorde nie. Maar Dominee, daar moet iets vir ons spoed tel. Ons was nog ons heeltyd vinnig, al is ons nie. Ja. Ons het al ons was al gereed met antwoord voordat jy gevra het. Ag, Johannes 11. Kom ons maak weer. Konsensus. Emil, eendag sal almal alles reg. Ja, ek meen eerlik ek het dit nou 'n paar keer gehad. Dis moeilik goed. Ja, ek gaan soek die antwoorde, maar dis my voorreg. Dit Dis lekker. Maak ons beter om beter. Maar asseblief herhaal die vraag wat jy As julle klaar met aanvraag was, gaan julle nog Nee, maar dit was deel gewees van sy naam. Ja, dis nie anders. Ja, so hulle kan nie Nee, dis wat ek sê, dit maak dat ons Maar ons gaan nou, maar nou gaan ons dan daai span wees. Ja. Ons gaan nou hier binne daar klaar en oor dit kom. Ek gaan wel probeer. Nee, wat? Nee, dit lyk nie kan En dan sal ek kyk. Weet die face kom vir enige aksie. Maar ek sê nou twee. Ek het gedink hy gaan sê nee, dan Ja, so ek het dubbel af. Goed, so daar is 'n paar, maar in die Griekse vorm is hierdie die kortste, maar bid sonder ophou is ook kort, so bid sonder ophou sou ook geld. Alright. Maar Jesus het geween. Nee, Jesus het geween as die Die regte. einde hierdie een. Ja. Okay. Okay, goed. So Jesus het geweet. Ja. Ai, mens, Behalwe, moet nie so sleg wees nie. Sien by ons. Is ons klaar vir nog laaste een? Laaste een, ons is klaar, né? Laaste wen, nou nog steeds een. Ja, laat ons kom. Ek ken daai een. Ja. Watter twee stamme van Israel is nie na een van Jakob se seuns vernoem nie? Watter twee stamme van Israel is nie na Jakob of Israel se seuns vernoem nie? Wow. So hulle is vernoem na ander. Na ander. Behalwe Jakob. So sê dieselfde reël, as die een reg het 200. As al twee reg het 400. Ja. Die eerste reg is? Ja. Dit is Ja. Wel, weet nie. Span 2 is julle reg. Ephraim en Manasse. Alright. Dit almal reg. Span 1 het 200, span 2 het 100 en dan die ander het almal 200. Nee, ons het 400, 400. Dis 400, 200, 400. Span 1 is 400. Dis impressive. Waar kom die juffrou nou weer? Ons spoed is nog heeltyd aan gang. Niemand is ons dit in die lewe. Alright, so Ephraim en Manasse was Josef se seuns wat Josef en Levi was nie as stamvaders gereken nie en Ephraim en Manasse het in hulle plek as stamvaders bekend gestaan. Alright. Of grond gekry, dis hoe Jakob hulle geseën het. Alright, dankie julle. Ons gaan gou die punte optel en dan baie dankie vir julle samewerking. Nee, dankie dit was baie lekker. Goed, so in die eerste plek, die laaste plek, groep 2, 3000. Baie punte julle, is baie punte. Julle Dankie julle. Ja, 1 minus 400 het bietjie gebyt. Ja. Julle is die enigste span met 'n minus 400. Dit was die rede. Span, okay, in derde plek. In derde plek was groep 1. 3600. En dan in die eerste plek, groep 3, 3900. Julle het weer gewen, man. Dan julle 3700. Span 2, 3700. Wat sê, baie dankie julle. Hulle het daar 100, ons het net 100 gegee. Julle is derde. Derde is goed genoeg, Dominique. Kom maar verkeerd gestel. Is dit dan met ons 100 van Cefas by of?